Alright, graad 10, luister hier so, dis euforiese my oorskort dermandel. Ons het laas opgehou by die selkern, skryf maar dit die microfoon 'n bietjie nader, as julle duideliker kan hoor. Ons het laas opgehou by die selkern, as 'n struktuur wat binne die sel voorkom, natuurlik baie belangrik met sy genetiese materiaal wat selfunksie beheer en verantwoordelik is vir die erflikheidseienskappe. Maar vandag sit en kyk ons 'n bietjie na die mitochondrium. Alright. Nou ja, hier is ook een van jou belangrike organelle, soos wat jy in Suid-Afrika die top 5 diere het natuurlik, voel ek as iets is 'n top 5 organelle, en hierdie is beslis een van hulle. Dis kragsentrale, en as dit nie vir hierdie liewe mitochondrium was nie, was dit moontlik gewees om energie in die hande te kry. Want hierdie struktuur, dis natuurlik die kunstenaar se weergawe wat julle hierso sien, en as julle nou hierdie inkyk, dan sien ons die regte mikrograaf van 'n mitochondrium. En jy kan ook selle sien, waar jy dubbelmembraan struktuur daar so het, sien jy ook daar soos 'n dubbelmembraan struktuur. Jy sit met voue van die binneste membraan, en net so kan jy ook sien daar soos voue met daai binneste membraan. Dan natuurlik die vloeibare inhoud hier so aan die binnekant, bekend staan as stroma, of wat die matrix is. Onthou, matrix is 'n omgewing waarin struktuur hulle self bevind. So daai vloeistofomgewing wat binne 'n mitochondrium voorkom, daai matrix binne mitochondrium, alright, staan bekend as stroma. Ek sal altyd was sukkel met hierdie skrywe. Okay, maar julle kry die idee. Ek spel hom net min of meer vir julle. Alright, dis 'n stroma. So raak jy al die stroma sien, en as ribosome wat natuurlik hier so aan voorkom in die binnekant, ons sit met iets wat bekend staan as mitochondriale DNA, maar dit gee julle later van weer leer in graad 12. Hierdie foutjies self, daai foutjies wat julle daar so sien, wat hier so hardloop, daai voue, staan bekend as crustas, en dan die spasie natuurlik tussen die buitenste en die binneste membraan, staan bekend as jou tussenmembraan spasie. Dis 'n organel wat natuurlik by plante en diere voorkom, want beide het selle wat prosesse verrig, selle wat funksies verrig, en om dit te kan verrig het jy energie nodig, en daai energie staan bekend as aktiveringsenergie. Alright, die energie wat dan natuurlik gelewer word, is 'n baie bekende energie, en dit is wat bekend staan as ATP, adenosine trifosfaat, maar in die graad 10 syllabus hoef jy net die afkortings ATP te ken. Alright, so dis 'n dubbele membraan organel, net soos wat julle gesien het by die selkern, is ook 'n dubbele membraan, beteken as twee membrane, is 'n buitenste en 'n binneste membraan, so is 'n dubbele membraan. Kyk, crustas, enige plek waar jy in die liggaam voue kry, soos wat julle voue daar so sien, sal die funksie altyd wees om die oppervlakte te vergroot. Wanneer jy ook die spysverteringskanaal doen, as jy gaan kyk na die inwendige struktuur van die maag en die dun darm en die dik darm, is daar baie voue, en dis ook natuurlik om oppervlakte te vergroot. So ja, dieselfde met die alveoli, wat binne jou longe voorkom. So die crustas vergroot die oppervlakte natuurlik, vir reaksies om plaas te vind, dis baie smart. Okay, daar staan vir chemiese reaksies, en dan ribosome, omdat jy sit met prosesse, funksies wat jy moet plaasvind, en ensieme is natuurlik betrokke by die afbreek van stowwe en die vorming van stowwe. In hierdie geval, wat in die mitochondrium gebeur, is natuurlik glikose word afgebreek in die teenwoordigheid van suurstof, word afgebreek na koolstofdioksied, water en die belangrikste ATP. Alright, so jy gaan 'n ensieme natuurlik nodig hê wat daai glikose of wat die hele reaksie gaan katalyseer. Alright, so daar's waarvoor 'n ribosome daar is om daai ensieme te vervaardig, want ons weet ribosome vervaardig proteïene en ensieme is proteïene. Alright, so daar is die matrix, is 'n half vloeibare stof, en dit staan bekend as die stroma. Alright, toe. Alright, kom ons beweeg aan. Daar kan jy ook natuurlik sien, ja, soos ek gesê het, is beide in plant en diercelle, dit is kragsentrale, en vervaardig hierdie proses van respirasie, vervaardig energie. Daar het jy dit. Wonderbaar. Okay, hier is liewe vriendjie die ribosome. Alright, wat jy moet weet van die ribosoompies, is die nommer 1 is, dis 'n bolvormige proteïen, alright, en dit bestaan uit RNA en proteïene uit. En hierdie ribosoompies, wat bolvormige proteïene is, word op verskeie plekke binne die sel aangetref. Alright, dit kan in chloroplaste aangetref word. Daar is nou nommer 1, is die chloroplaste wat jy daar so sien, is 1, 2, 3, 4 chloroplaste. Jy kan ook ribosome en mitochondria aantref, alright. Daar is mitochondria, as jy die nommer 2 wat jy so sien, dan behalwe mitochondria ook in ER,
Nou daar is ER sonder ribosome en dit staan bekend as gladde endoplasmatiese reticulum of gladde ER, en wanneer hulle, soos wat julle daar so sien, daai kolletjies wat julle oral so sien, maak dan die ER grof, en dit staan bekend as jou grove endoplasmatiese reticulum of grove ER. So ja, hulle kort dit ook af as GR in julle handboeke, okay, waarvoor die G natuurlik staan, sê maar GER, GER, en dan kort dit ook af, kyk hoe lelik lyk daai ding, dan kort dit ook af na AER toe. Okay, in die geval van GER is wanneer ribosome op het voorkom, en dan in die geval van AER is wanneer daar geen ribosome nie. Okay, en daai A staan dan van agranulêr, waar GER vir granulêr staan. Kwaai, en dan die ander plekkie is natuurlik in die cytoplasma, daar kan jy die spikkeltjies sien, hier so in die cytoplasma. So ja, ken maar net die 4 plekkies waar jy ribosoompies sal aantref, en wat skat julle is die funksie van hierdie ribosome? Was dit net voor het gesê? Kyk, die funksie is natuurlik om proteïene te vervaardig, right? Die vervaardiging van proteïene. Kyk, so daar's 'n i'tjie wat fout is. Die behoort 'n paar spelfoute te wees, kerels. So verskoon maar net, julle moet net leer om beter te spel as hierdie onderwyser. So verwyder maar net daai, maar dit is waar proteïene vervaardig word. Dit is wat daai strukture doen. Jy kan sommer sien hier is hy besig om 'n proteïen te vervaardig, maar dit is 'n prosesie wat julle in graad 12 eendag gaan doen. Kyk, die hele proteïensintese proses. Alright. Hier is endoplasmatiese reticulum, ER, waaroor ons nou net gepraat het. Daar is die grove ER. Dan kan jy sien hy klomp kolletjies wat daar so voorkom. Kom ons highlight sommer daai kolletjies, dat jy duidelik kan sien daar. Daai kolletjie en daai kolletjie en daai kolletjie en daai kolletjie. Al hierdie kolletjies, spikkeltjies wat jy hier sien. Dit verteenwoordig ribosome. En wanneer hierdie ribosome op ER voorkom, dan staan dit bekend as GER, grove ER of granulêre ER. Kyk, in die afwesigheid soos wat julle hier sou sien, sal dit bekend staan as AER, beteken is gladde ER, right? So daai is grove GER en hier is gladde AER, right? Agranulêr en granulêr. Kyk, wat julle boeke wil hê, julle moet maar net weet, kom beide natuurlik in plant en dierselle voor, is die feit dat dit 'n membraannetwerk is, en is natuurlik help om stowwe in en uit die sel uit te beweeg, om stowwe rond te beweeg deur die sel na buitentoe, en is natuurlik ook binne toe. So is 'n membraannetwerk, dis 'n aaneenlopende stel kanale in die cytoplasma, alright, is amper soos 'n labirint, en dan met ribosome, GR of sonder ribosome, staan bekend as AER. Okay, die funksie natuurlik, het ek sopas vir julle gesê, maar dit is 'n vergrote interne oppervlakte vir voldoetreffende vervoer. Right, dat is mens 'n klomp organelle teenwoordig binne in die cytoplasma. En daai organelletjies het funksies wat hulle moet verrig, en om prosesse te kan doen, om dinge te kan vervaardig, dinge te kan afbreek, het hulle materiale nodig. So dan moet materiale weer die bloedstroom na die weefselvloeistof en dan na die selletjies te beweeg. En dan natuurlik om in die selletjies rond te beweeg, om in te kom, maak hulle gebruik van hierdie membraannetwerk. Okay, baie van die stowwe maak gebruik van ER om in te beweeg. Mooi man. Okay, hier is jou Golgi apparaat. Dit is so 'n regte Golgi apparaatjie lyk daarso. Daar is 'n regte mooi Golgi apparaat. Jy kan sommer sien die klomp stapeltjies, plat membraansakkies wat daar so sit. Klomp van hulle bo op mekaar. Alright. Eendag gaan jy dalk miskien BSc vat en dan gaan jy 'n vak hê wat bekend staan as histologie, en dan is dit natuurlik julle werk om al hierdie verskillende strukture binne 'n sel te kan uitken. Okay, maar Golgi apparaat is klomp stapeltjies hol plat membraansakkies, en daai stapeltjies staan bekend as cisternums. Alright, hierdie afsonderlike stapeltjies wat jy sien hierso, dis cisternums. Alright, en dan kan jy ook sien hierso by die punte van hierdie cisternums word daar so hierdie ronde blaasietjies vooraan vrygestel of afgeknip. En dit, die funksie daarvan is natuurlik, is dit bevat, kan slijm bevat, dit kan ensieme bevat, sodat jy byvoorbeeld 'n lysosome kan vervaardig deur hierdie Golgi apparaat. Ander funksie natuurlik van die Golgi apparaat is om proteïene voor te berei vir hulle funksie elders. Soos ons ribosoompies natuurlik proteïene vervaardig en dit vrystel binne die cytoplasma, en dit kom by die Golgi apparaat uit, dan is dit natuurlik die Golgi apparaat se funksie om daai proteïene voor te berei vir hulle funksie of binne of dan buite die selle. Right. So ja, afskeidingsmikus of speeksel,
Jy sal 'n struktuurtjie leer wat bekend staan as die Lewenswetenskappe. So hierdie ouetjies vervaardig dan ook Lewenswetenskappe wat verteringsensieme binne dit het. Alright. Mooi man. Stap lekker vandag deur die werk. Kyk, hier is plastide. Soos jy daarbo kan sien, daarso, kom ons vat 'n ander kleurtjie vir 'n slag, skiep vir groen 'n bietjie af. Nou ja, daarso kan jy sien plante. P vir plante. Hierdie plastides is 'n groep van 3 verskillende strukture, alright? Jy het 3 verskillende plastides. En dit is wat julle maar moet ken. Julle moet die plastides ken, want elkeen van hulle verrig 'n baie belangrike funksie binne die plantsel. Alright. Die eerste plastid is 'n leukoplas. Kyk, dis 'n plastid wat spesifiek stysel stoor. En wanneer hy stysel stoor, kan sy kleur verander. En dan kan hy ook bekend staan as 'n amyloplas. Alright, amyloplas. Jy kry jou Chloroplast, wat ons nou al baie van te doen gehad het, betrokke is by Photosynthesis. Daar's 'n mooi groot Chloroplast daarso, met al sy verwante byskrifte. En dan kry jy ook 'n Chromoplas. Okay. 'n Chromoplas bevat kleurpigment wat verantwoordelik is vir daai rooi, geel, oranje kleure van herfsblare. Alright, so chromoplaste, chloroplaste en leukoplaste. So daai is die plastides wat aanwesig is binne in plantselle. So julle moet daai plastides ken. Alright. Leukoplast stoor stysel, lipide en proteïene. Chromoplast bevat karotenoïdes vir geel rooi kleure van organe, waarvan blare natuurlik organelles, of as die stingels goed is ook vir kleure. Alright. Blomme ook daai spesifieke kleure het, as dit karotenoïdes wat daarvoor verantwoordelik is. Ek dink die naam carrot het seker maar daarvan afgekom, want as karotenoïdes wat verantwoordelik is vir die oranje kleur van wortels ook. Right. Groen kleur wat natuurlik binne in chloroplaste voorkom. Dit 'n pigment wat die kleur verskaf vir groen. Hierdie is 'n kleurpigment. Jy op jou vel het melanien wat verantwoordelik is vir die breinkleur. So is pigmente vir jou verantwoordelik vir verskillende kleure. Right. So karotenoïdes wat in chromoplaste voorkom is net verantwoordelik vir ander kleure. Nou hierdie ouetjie moet jy natuurlik baie goed ken. Ons onderwysers vra hom gereeld. Alright. En dit is ons liewe vriend die Chloroplast. Onthou net graad 10s, as ons ooit vir jou 'n skets vra of 'n grafiek vra of 'n tabel vra in 'n eksamen of 'n toets, onthou net om altyd 'n opskrif of 'n onderskrif te sit. Met ander woorde, hy kan my bo staan of hy kan onder staan. Vir julle, dis altyd 'n ou ekstra puntjie werd daai, so moenie vergeet om julle opskrifte te gee nie. En dan kan jy afsonderlike byskrifte wat die onderwyser ook kan verlang vir julle gee. Maar jy kan ook hierso duidelik sien, veral daarso, kan jy sien as 'n binneste membraan en as 'n buitenste membraan. So ja, dis 'n dubbele membraan organelle hierdie is ook. Dan sê ek 'n plat stapeltjies wat hierso in voorkom. Daai plat stapeltjies wat julle daar sien is thylakoïdes. Ja, daar is nog al hierdie plat stapeltjies, individuele stapeltjies. Is dan bekend as thylakoïdes. Alright. Dan is daar hierdie strukture, intergranums, wat jou thylakoïdes met mekaar kan verbind. Jy kry ook 'n woordjie wat bekend staan as jou granum, wat jy so sien, wat 'n hele hoopie van hierdie thylakoïdes saam. So daar's 'n granum en daar's nog 'n granum en daar's nog 'n granum en daar's 'n granum. So dis stapeltjies thylakoïdes, staan bekend as granums. Dan soos vroeër gesien het, toe ons ribosome gedoen het, daar kan ribosome in chloroplaste voorkom. So daar sien jy die teenwoordigheid van 'n ribosome. Chloroplast vervaardig natuurlik glikose tydens die proses van fotosintese. En daai glikose kan ook omgeskakel word in stysel. En dis waarom jy ook hierdie groot stysel molekules kan aantref binne in 'n chloroplast. Right? Dis 'n gestoorde vorm van glikose. Stysel bestaan net uit 'n klomp glikose molekules uit, hoor. So ja. Chlorofil aangetref op die granums. So ja, om meer spesifiek te wees, ons weet die granum is 'n hoopie thylakoïdes. So daai chlorofil waarvan hulle praat, kom actually op die thylakoïd membraan voor. Alright. So oral daai op die thylakoïd membraan sal jy chlorofil aantref. En dis natuurlik hulle wat 'n baie belangrike rol speel tydens fotosintese, deur stralingsenergie te absorbeer. Maar dis 'n proses wat ons later na gaan kyk. Ek wil nie te vinnig te veel inligting vir julle gee nie. Alright. En dan thylakoïde staan ook bekend as lamellae. Alright. Net so omdat die thylakoïde lamel is of lamellae vir meervoud, kan jy ook die intergranum noem baie boeke ook 'n interlamel. Okay, so interlamelle wat lamelle met mekaar verbind. So is dit 'n moeilikie. Okay,
en dan is daar ook 'n oliedruppeltjie wat aan voorkom. Maar die byskrifte wat definitief die belangrikste hierso is stroma, intergranum, thylakoïd, granum, dubbele membraan. So dis jou prioriteits byskrifte wat jy daarso kan gee, as die juffrou vir jou enigstens vra. Alright, so funksie, ons weet dit al, ons op laerskool die goeders al geleer. Vervaardig glikose en stel suurstof vry tydens fotosintese deur gebruik te maak van stralingsenergie, koolstofdioksied en water. Ja, dis 100% reg so. Een ding van die Chloroplast, onthou my net asseblief, fotosintese vind nie net in die dag plaas nie. Fotosintese bestaan uit 2 fases uit, waarvan die eerste fase ligafhanklik is, maar die produkte van die eerste fase kan gebruik word en geprosesseer word in die aand, as daar geen lig is nie. Van die tweede fase, wat bekend staan as die lig onafhanklike fase, of donker fase, het natuurlik nie sonlig nodig nie. So moenie altyd dink fotosintese vind in die dag plaas nie. Daar's ook kinders wat dink 'n plant fotosinteer net en respireer nie. Nee, dit is nie waar nie. Die rede waarom plante beskou word as suurstofproduseerders, soos wat julle daarso kan sien, kom ons highlight gou weer die suurstof hier daarso, bekend staan as suurstofproduseerders, as omdat hulle meer suurstof produseer tydens fotosintese, as wat hulle gebruik tydens respirasie. So ja, in daai geval het hulle netto wins van suurstof wat actually geproduseer word. En dis waarom plante bekend is, staan as jou suurstofproduseerders. Right, hier kom ons by vacuole. Nou ja, daar het ek geskryf, mooi netjies vir julle gemaak. By plantselle is vacuole groot, en by dierselle is dit gewoonlik afwesig, maar indien dit voorkom, is dit klein. Ek gaan nou vir julle dierselletjie wys wat wel vacuole het. Okay. Belangrike byskrif is hierso. Dit is tonoplas. Dis die membraan wat ons vacuole omring, alright? Hy tonoplas is daai membraan. Kyk dan waar wys ek, genade. Ek wys nou sommer die hele sel. Daai membraan wat hier raas sit. So hier so hardloop ons vacuole. Daai wat ek nou geel maak, hoor. Dis ons vacuole. So daai geel lyntjie is die membraan wat die vacuole omring, en dis jou tonoplas. Okay. Die vloeistof binne in 'n vacuole staan bekend as selsap, en daar is 'n klomp water en opgeloste stowwe. En dit is waarom die vacuole ook bekend staan as 'n organel wat stoor, as gevolg van 'n klomp opgeloste stowwe wat ook kan voorkom in die vacuole. So ja, baie belangrik hierdie goedjies man, julle moet hierdie organelletjies mooi leer, hoor. So ja, 'n funksie wat miskien nou nie bykom, wat julle nou nooit van gehoor het, is daar kan antosianine voorkom in die vacuole, en dit is wat jou perspigment is. So dan jy het chlorofil vir die groen pigment, jy het melanien op 'n mens se vel vir die bruin pigment, jy het karotenoïdes wat in chromoplaste kan voorkom vir die rooi, oranje en geel skakerings, en uit julle antosianine wat kan voorkom binne jou vacuole, wat verantwoordelik is vir die perskleur van die tipiese beet byvoorbeeld, wat lekker pers is. So onthou maar net daai. En dan het ek hierdie prentjie ingesluit, want dit is ook 'n woordjie wat nogal redelik 'n belangrike funksie dien binne in 'n plant. En dit is 'n turgordruk. Onthou, ons mense het 'n lekker inwendige skelet, so ons is baie gelukkig. Dit is wat ons stewigheid vir ons verleen, maar plante het dit nie. So plante, as gevolg van hy lekker selwand, hy sterk selwand wat hulle aan die buitekant het, kan hulle baie druk hanteer van binne af. So nou beweeg vloeistowwe lekker in binne hierdie vacuole, as gevolg van die lekker opgeloste stowwe wat hier so in is, wat 'n lekker lae waterkonsentrasie so skep, en nou beweeg stowwe in, en nou sit daai vacuole uit, en dan druk dit, soos wat julle met hierdie pyltjies sien, dan veroorsaak dit drukking teen die selwand, en daai drukking staan bekend as turgordruk. Alright, so wanneer jou plantjie verlep is, en jy gee hom water, gaan water inbeweeg, en dan gaan hy 'n drukking veroorsaak, as gevolg van meer vloeistof wat op aan die binnekant, lekker drukking teen die selwand, wat die selletjie gaan stewig maak, wat die weefsels gaan stewig maak, en wat dan natuurlik die orgaan gaan stewig maak, en dan gaan jou blaartjie nie meer verlep lykie. Right, hierso wil ek net vir julle gewys, hier is natuurlik 'n groot amoeba hierso wat ek hier ingesit het vir julle, en daar is byvoorbeeld 'n voorbeeld van 'n soort vacuole, wat binne hierdie eensellige diertjie kan voorkom. Okay, dit is 'n voedselvacuole as hy voedsel inneem, en omdat hy, wanneer hy voedsel inneem, hierdie amoebaatjie, dit is 'n naam, Amoeba proteus, daar is 'n mooi prent van 'n regte amoeba, met hierdie klomp skynpote en sy klomp strukture in die binnekant, daar kan jy 'n klomp vacuoletjies sien daarso. Maar in any case,
elke keer as hy kossies inneem, omdat hy in 'n wateromgewing is, neem hy ook water saam in. En dan moet hy kan ontsla raak. Die voedsel word natuurlik verteer, maar hy sit nou met die probleem dat hy water ingeneem het. En dan kry jy hierdie samentrekbare vacuole, wat hy water opneem en het actually bind dan met die selmembraan en stel dit dan buitentoe vry, om ontslae te raak van water. Anders gaan hierdie ouetjie bars, want hy het net 'n selmembraan om hom. Hy het nie 'n selwand wat hom lekker kan beskerm nie. Right. So daar is 'n regte mooi amboebytjie. Okay, dan kry ons 'n sentrosoom. Alright, nou, julle gaan ook in graad 12 gaan julle weer seldelings doen. In graad 11 gaan julle mitose doen, wat nog 'n vorm van seldeling is. Maar die punt is, dan gaan julle werk met hierdie struktuurtjies. Okay, julle gaan gesels oor hierdie struktuurtjies. En dan ten minste weet jy nou al wat dit is. 'n sentrosoom verwys na 2 sentriole. Alright, 2 sentriole wat in hy omgewingkie voorkom. Dis 'n paar van hierdie struktuurtjies. Daai is die selkern wat daar so sit. Kom ons maak hom sommer geel vir jou. Daai ouetjie wat daar so sit, daar is natuurlik ons selkern wat so 'n bietjie deurgesny is om vir julle die 3-dimensionele struktuur te wys, maar daar is die selkern, hy ronding wat daar sit. Nou, jou sentriole sit altyd in die omgewing van jou sel. So redelik naby die selkern, want hulle speel 'n rol in die verdeling van die inhoud van 'n selkern, die genetiese materiaal. Wanneer hulle skei tydens 'n mitose, wat 'n seldelingsproses is vir groei, herstel en wanneer jy weefsels vervang, of meiose, wanneer jy geslagscelle vorm. Maar daai sentriole speel natuurlik 'n groot rol. So hierdie sentriole saam staan bekend as 'n sentrosoom, daai area waar die sentriole voorkom. En 'n sentriole bestaan weer uit hierdie microtubules. Dis ook 'n buisies wat so baie oulik gerangskik is om hierdie struktuur vir julle te gee. Alright, so dis wat 'n sentrosoom is. Okay, dis 'n stel sentriole wat naby die selkern geleë is en 'n rol speel natuurlik tydens seldeling. Daar sal jy dit sien. Vorm spoel tydens seldeling in dierselle. Alright, jy sal sien nou hierna gaan ons gou 'n tabelletjie doen vir die verskille en die ooreenkomste tussen plant en dierselle. En jy gaan sien een van die verskille is by dierselle is sentriole sigbaar, nie plantselle nie. Alright. So hier verteenwoordig ons die inhoud van jou selkern wat besig is om te verdeel in die sel. En daar is jou sentriole wat verantwoordelik is om hierdie spoele, hierdie oranje streepies wat hier sit. Dis baie dun spierfilamentjies wat gebruik gaan word om ons genetiese materiaal wat julle nou hierso sien in hierdie pers. Kom ons omkring graai genetiese materiale, weet julle. Daai sit as kromosoompies wat daar sit. Okay. So hierdie spoelvesels wat julle hier sien wat afbeweeg, hierdie spierfibrilletjies word natuurlik vervaardig afkomstig van die sentriole af. En hulle speel 'n rol om jou genetiese materiaal te kry op jou ewenaar. Hierdie middelste gedeelte van jou sel staan bekend as 'n ewenaar. Okay, so daai spoelveseltjies verleng en beweeg dan jou genetiese materiaal op die ewenaar en dan later verkort hulle weer om natuurlik hierdie genetiese materiaal te skei. Alright, kom ons skei hulle gou vir jou. So daai tweetjies gaan skei daar in die middel en daai stukkie gaan opbeweeg en daai beentjie gaan afbeweeg. Net so gebeur hierdie kant. Maar right. So dit is spoeldrade, staan ook bekend as myofibrille of spoelvesels en daar is kromosome op die ewenaar, kromosome. Ons noem dit sommer 'n homologkromosoom. Al die goedjies doen ons later en daar is ons paar sentriooltjies. So ja, jy het gewoonlik in 'n sel wat in sy funksionele fase van sy lewensiklus is, het jy so een paar van hierdie sentriooltjies. Maar wanneer jy sel gaan begin verdeel, dan verdeel hierdie sentriole ook in 2 pare. En een van daai pare beweeg na die boonste gedeelte van die sel en 'n ander paar beweeg na die onderste gedeelte van die sel. Alright. So onthou maar net, hulle is sigbaar in dierselle. Hou daai ook net in gedagte. Kom ons maak gou 'n bietjie skoon hierso. Okay, laaste gedeeltjie is maar net die tabel. En daar so is hy. Ons vra dit vir julle verskriklik baie, maar julle moet altyd net baie mooi kyk. Baie kere vra die onderwyser noem 3 funksionele verskille tussen plantselle en dierselle. Okay? Dan natuurlik omdat die plantsel Chloroplast het, die diersel nie het, is die funksionele verskil is dat 'n plantsel kan fotosinteer. Alright. Wees versigtig, soos ek sê, lees baie mooi die vraag, maar ons vraag gewoonlik noem strukturele verskille. En dan is dit uit en uit van die voorkoms van hy sel. So 'n plantsel weet is 'n selwand terwyl hy afwesig is by 'n diersel. Daar's hy 3 plastides. Okay, nog die plastides onthou? Chloroplaste, chromoplaste en leukoplaste, né?
So hulle is teenwoordig in plantselle, maar dierselle het nie plastides nie. Ons nie een van hulle nie. Groot vacuole aanwesig. Hulle is meestal afwesig, maar klein indien hulle voorkom by dierselle, hoor. En dan die lysosoompies ontbreek. Plantselle het die lysosome nie. Lysosome is wel teenwoordig binne dierselle. Dis daai klein struktuurtjies wat die verteringsensieme bevat. OK, dan die sentrosome wat ontbreek. Dis natuurlik daai paar sentriole waarvan ek gepraat het. Dis die sentrosome. Net die slide tevore. En dan sentrosome is aanwesig. Alright. En dan 'n plantsel as gevolg van die feit dat hy 'n selwand het, het hy 'n redelike vaste vorm, 'n redelike reëlmatige struktuur, terwyl dierselle 'n onreëlmatige vorm het. Alright. So ja, vra maar net enigiets as jy iets van hierdie goedjies nie wil of nie verstaan nie, of jy wil ek moet vir julle nog ietsie verduidelik. Alright, sien vir julle later.